En 'n lekker, lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ja, né? Toe het ons nou sommer gisteraand weer 'n bietjie load shedding vir 'n slag. Ek wil gou vir jou iets wys, kyk hier. Dis 'n peppel. Ek dink is die regte woord. Kyk hoe mooi blink hy. Kyk hoe mooi dingetjie is hy, né? En as 'n mens hom opvryf en 'n bietjie politoer gaan gee, dan gaan hy nog meer blink. Dit laat my dink aan die spreekwoord wat sê as iemand jou marble polish. Met ander woorde, jou so 'n bietjie komplimenteer en 'n bietjie jou karakter bietjie inkleer en bietjie meer kleur gee en partykeer dalk 'n bietjie aandik, né, om jou marble te polish. Maar weet jy waaraan dink ek? Ek dink aan daai peppel, daai marble wat jy in jou hart koester. Daai een klein sonnetjie wat jy wegsteek vir almal. En so nou en dan haal jy hom daar uit jou sak uit en jy polish hom so 'n bietjie op. Kyk na hom. Hierdie sonnige peppeltjie van jou en dan bære jy hom weer. En dan 'n ander dag dan haal jy hom weer uit. Kyk jy weer na hom en polish jy hom weer so 'n bietjie op. En dan bære jy hom weer. Dink jy nie is tyd om daai mabeltjie, daai peppel wat uiteindelik baie sleg is vir jou, nou maar vir die Here te gee en sê, Here, kom ons deel met hierdie probleem. Kom ons kry klaar met hierdie probleem. Hæ? Dink jy nie is tyd om dit vir God te gee nie? Kom, ek wil jou uitdaag vanmôre om daai sonnetjie wat jy so eenkant koester, vanmôre vir God te gee. Here, gee ons vanmôre die genade om die regte keuse te kan maak. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.